Toe Paulus Jesus Christus as sy Here en Verlosser aanvaar, het sy eie mense sy grootste vyand geword. Hulle het hom vervolg en wou hom dikwels doodmaak. Hy het anders as hul geglo, want die boodskap van Jesus Christus was anders. Die gemeente in Rome het uit Jode en Grieke bestaan, en die Jode in die gemeente moes baie beslis gevra het: "Wat van ons eie mense? Paulus, jy is 'n Jood. Hoe dink jy nou oor jou eie mense, oor hulle wat 'n ander pad as jy loop?" In Romeine 9 vers 1 tot 3 praat Paulus oor sy eie mense en sê dat hy in verbondenheid met Christus die waarheid praat. In Johannes 14 vers 6 sê die Here Jesus dat hy self die waarheid is. As ek dus aan Jesus Christus behoort, moet ek soos Paulus die waarheid oor my eie mense praat, ook as hulle my verwerp en lelik met my is. As Paulus oor sy eie mense praat, sê hy dat daar by hom groot hartseer is en dat hy eerder hel toe sou gaan as dit tot die redding van sy mense kon lei. In Eksodus 32 vers 32 kies ook Moses om eerder verlore te gaan as dit tot die redding van sy eie mense kon lei. Waar staan jy met jou eie mense wat nie glo soos jy glo nie en jou en dit waarvoor jy staan verwerp? Kies jy om jou plek langs Christus in te neem en te staan vir die waarheid en net te praat wat waar is? Volg jy ook vir Christus in jou verhouding met hierdie mense deur jouself te gee sodat hulle gered kan word? Christus het sy lewe aan die kruis vir sy eie mense en ons almal gegee sodat ons gered kan word. Paulus was bereid om sy verlossing af te gee as sy eie mense net gered kan word. Hoe ver sal jy vir jou eie mense gaan, vir hulle wat jou verwerp en niks van jou wil weet nie? Sal jy jouself vir hulle redding gee?